Goeiemôre. Amen. Heerlik om so by mekaar te kan wees op hierdie môre. Ons het so 'n bietjie vreugde en so 'n bietjie hartseer vanmôre. Vreugde vir Timothy wat hom gaan laat doop. Is hy Afrikaans Timoteus? Vir Timoteus. Ek is 'n Afrikaanse ou. So en oom Nicolas. Wat 'n bietjie verhuis. So dit is sy laaste Sondag vanmôre hier by ons. So ons gaan na die diens gaan ons vir hom bid. So ons vertrou dat daar waar omgaan die lig sal skyn en 'n verskil sal maak. Amen. Ons gaan saam lees vanmôre die woord van die Here in Jeremia. Jeremia hoofstuk 18 vers 4. Hy sê en die voorwerp wat hy besig was om te maak het misluk. Soos dit gaan met klei in die hand van die pottebakker. Maar hy het daaruit weer 'n ander voorwerp gemaak, soos dit in die oë van die pottebakker reg was om dit te maak. Net tot sover. Die gedeelte praat van Jeremia wat gekom het by die pottebakker en gesien het hoe hy hierdie pot gevorm het en hoe die pot gemisluk het en hoe hy weer oorbegin het. Hy het nie die klei gevat en dit weggegooi nie. Hy het net weer begin. Hy praat van Israel. Maar ek wil vanmôre praat oor ons pottebakker en hoe ons vanmôre klei in sy hand is. Soms voel ons stikkend as gevolg van omstandighede, dinge wat gebeur het. Ons kyk terug en ons sien mislukking, ons sien die gevolge van verkeerde besluite, ons sien teleurstellings, ons sien hartseer, ons sien siekte. Alles dinge wat krake en kruike veroorsaak. Soms verstaan ons dit nie en ons voel, Here, hoe moet ek met so stikkende kruik vorentoe gaan? Hoe moet ek aanbeweeg as ek so stikkend is? Gereeld kry ons stampe. Gereeld kry ons seer. Gereeld kom daar krake by. En later voel dit maar net vir jou, die pot kan nie meer by mekaar gehou word nie. Ek wil oorgee. 'n kunstenaar het een keer 'n groot doek gespan in 'n saal waarop hy werk. En op hierdie doek het hy nog net 'n paar strepe getrek. En die mense wat daar gekom het, gekom kyk, en hulle sê maar, dit lyk soos niks. Dis nou glad nie mooi nie. Of noem jy dit abstrak, of wat is dit, want ek sien niks. Kunstenaar so 'n bietjie geglimlag, te sê hy, kom oor 3 weke terug, want ek is nog besig. Na 3 weke is die mense daar, want hulle is nuuskierig, hulle wil graag sien wat dit gebeur. En toe ek inkom, toe sien hulle die pragtigste toneelstuk. So landskap. Het lyk soos 'n foto. Hulle kon hulle oë nie glo nie. Die strepe is hier en daar, kan jy sien. Maar die hele prentjie het verander. Net so kyk ons soms na ons eie lewe en ons sien onsself as stikkend, as niks. Ons kyk na ander se lewens en ons sien dit as niks, dis 'n mislukking. Maar dan kom die woord en leer my, onthou, ons is nog in die hande van die pottebakker. Prys die Here, hy vat nie die klei en gooi dit weg nie. Hy herstel. Ons gaan vanmôre kyk na 3 persone, 3 karakters. Wie se ou potte maar redelik stikkend was, maar hoe die Here daardie potte herstel het. En die eerste ene se naam is Rahab. Nou Rahab, die wat nou nie weet nie, sy het 'n hart soos 'n hotel gehad. Plek vir baie. Sy het 'n huisie gehad daar op Jerigo se muur.
As vandag se tyd was, sou haar seker so 'n rooi liggetjie gedraai het, want sy's 'n prostituut. Mense het van haar gepraat, en almal hou dop, wie gaan almal by daai huisietjie in? So hulle moes seker maar in die aand sohn toe deur gegaan het, om te hoop, die mense sien haar nie raak nie, om Nick. Maar, die Here het 'n plan. Josua stuur die spioene om die stad te verken, en hulle vind skuiling by Rahab. En sy gesels met hulle en sê vir hulle, ek weet die Here het hierdie land aan julle gegee, want die Here julle God is God in die hemel en ook op aarde. Sy bely haar geloof, en hierdie spioene sê vir haar, hang net 'n rooi tou hier by die venster uit, en almal wat in jou huisie is, sal gespaar bly. Rooi tou, dat dink my ook aan met die uittog uit Egipte, waar die deurkosyn en poste bestryk moes wees en met bloed, en hoe die doodsengel daar verby beweeg het. Ek sien die rooi op elke kind van God se hart, as 'n teken van redding, en dat ons die hel sal verbygaan, sy heerlikheid in. Rahab het die tou uitgehang, die mense het gekom, het om die stad gestap en die mure het geval, maar daar waar Rahab se huisie was, daai huisie het bly staan. En sy is gered, en elkeen wat saam was. Maar wat my so wonderlik is hoe God haar herstel het. Sy het haar manier van lewe gelos. Sy het 'n man ontmoet met die naam van Salmon, 'n prins. En hulle twee is getroud. En hulle het toe 'n seun met die naam van Boas. En as u die geslagregister van Jesus kyk, sal u sy naam daar sien. Sy het deel geword van die familie van Jesus. Van 'n veragte vrou, waarvan almal geskinder het en sleg gepraat het, van haar geskiedenis. Het die Here gekom en verander, en hy pot herstel van 'n veragte vrou na 'n prinses. Ons sien in die woord 'n vrou met die naam van Rut, 'n Moabiet, het gebly in 'n plek waar afgode aanbid word. Sy was getroud met 'n Israeliese man, maar hy het gesterf, en hierdie ou erdekruik was gekraak en gebreek as gevolg van hartseer. 'n Weduwee, as gevolg van die feit dat afgode aanbid word. Maar daartoe 'n dag gekom wat Rut 'n besluit moes neem. Gaan sy bly waar sy is, of gaan sy hierdie kans vat dat hierdie erdekruik herstel kan word? Om saam met haar skoonma Naomi te gaan. Skoonma's is nie slegte goed nie, goeie goed. Om saam met die skoonma te gaan. En sy sê vir Naomi, moet my tog nie vra om van u af weg te gaan nie, want waar u gaan, daar sal ek gaan, waar u bly, sal ek bly. U volk is my volk, u God is my God. Nie meer afgode nie. Ek wil nie bly in Moab nie. Nee, ek wil trek, ek wil weggaan. Soos Abraham, ek gaan nie in Ur bly nie. Nee, die Here het gesê, jy moet gaan. Moenie bly by 'n plek van afgode nie. Moenie bly by 'n plek van sonde nie. Breek daarmee, want ek wil vir jou herstel. Ek wil 'n nuwe kruik maak van jou. Ek sien jou krake. Ek sien jou lewe. Die gedagtes wat ek koester vir jou is nie van onheil nie,
maar om vir jou 'n hoopvolle toekoms te gee. Die besluit wat jy gaan neem, Rut, is die beste besluit ooit. Gaan saam met jou skoonma en dien haar God. En die Here het iets wonderliks gedoen. Ek ken die verhaal. Sy het toe are opgetel. En daar was 'n man, 'n welgestelde man, met die naam van Boas. Ja. En hulle het verlief geraak. Jy weet nou weer wie se seun is Boas. Rahab. Hulle het verlief geraak. Hulle is getroud. En hulle het toe 'n seun met die naam van Obed, die oupa van koning Dawid. So Rut word die ouma grootjie van koning Dawid. Is dit nie wonderlik wat die Here doen? Hoe hy 'n kruik vat en 'n kruik herstel. Ten spyte van al die krake, ten spyte van hoe ons voel. Ons voel uitmekaar, ons voel stikkend met alles wat met ons in die lewe al gebeur het. Maar as ons kom by die voete van Jesus, as ons kom by die groot pottebakker, dan vorm hy ons, en hy herstel ons, en hy wys vir ons is nog bruikbaar in sy hand. Ons moet ons self afskryf nie. Ons lees van Maria Magdalena. As die mense nou van haar sou praat, sal sê, "Man, dit is die mal vrou. Die mal een." Sy hoort ook eintlik daar tussen die grafte, daar by Gadara, daar by die ander mal een. Want hulle het iets in gemeen. Hulle lewens is vol demone. Vol van die werk van die duiwel. Vasgevang, gebroke, verlate, stikkend. Geen hoop vir haar nie. Almal is bang en niemand wil naby haar wees nie. 7 demone. Maar sy het iemand gevind. Die groot pottebakker. Wat nie kyk na wat die probleem is en bang word nie. Nee, een wat belangstel in jou omstandighede. Die een wat jou graag wil herstel. Daai wat jy seer gekry het, wil hy herstel. Jesus het die demone uitgedryf. Maria het lief geword vir Jesus. Sy was 'n volgeling van Jesus. Ons sien haar by die kruis staan, saam met die ander vroue. Ons sien haar by die graf waar Jesus begrawe word. Maar ons sien haar ook as die een by die graf die oggend, toe Jesus uit die dood uit opgestaan het. Sy het hom nie herken nie, sy het gedink is die tuinier wat daar staan. Toe hy haar by die naam roep, sê Maria. Toe open haar oë, en sy aanskou hom, sê Rabboni, o, prys die Here, hy leef, hy het opgestaan. Daardie kraak wat in haar lewe was, as gevolg van Jesus se dood, daardie hartseer het hy ook kom herstel. Hy is elke keer daar om jou te herstel. Hy los jou nie net so nie. As jy bereid is om na hom te gaan, is hy die een wat jou in die holte van sy hand gaan. Hy gaan nie van die draaiwiel af wegloop nie. Hy klei gaan gevorm word, totdat dit 'n beeld is na sy eer. 'n bruikbare instrument in sy hand. Ons voel soms stikkend. Ons voel soms soos niks. Sê Here, ek is nie werd om deur U gebruik te word nie. Ek is nie waardig nie. Dan kom die woord in 1 Korintiërs 1 vers 26 tot 29 gesê, want let op julle roeping, broeders. Julle is nie baie wys na die vlees nie baie magtiges, nie baie edeles nie, maar wat dwaas is by die wêreld, het God uitverkies om die wyse te beskaam, en wat swak is by die wêreld, het God uitverkies om wat sterk is te beskaam, en wat onedel is by die wêreld,
en wat verag is, het God uitverkies, en wat niks is nie, om wat iets is tot niet te maak, sodat geen vlees voor hom sou roem nie. Prys die Here. Hy kyk nie na ouderdom nie. Hy kyk nie na hoeveel jy gelei het nie. Hy kyk nie hoe arm of hoe ryk jy is nie. Hy kyk na die hart wat beskikbaar is en sê, Here, gebruik my, ek is hier, ek wil my lewe voor U kom neerlê, ek wil 'n nuwe begin maak. Timothy wil kom wys, hy het 'n verandering in sy lewe gemaak. Die ou lewe word begrawe en 'n nuwe lewe saam met Christus word ingeneem. Maak nie saak hoe hy kruik gelyk. Maak nie saak vol wat was hy kruik nie. Ek dank en prys die Here dat hy die een is wat as ons bereid is om onsself leeg te maak, om ons te kom vul met sy heerlikheid. Rahab, prostituut, in 'n stad wat bestem is tot vernietiging. Gebroke, geen hoop, geen toekoms. Rut, in 'n stad van afgode. Hartseer. Maria Magdalena, duiwel besete. Hulle name kon so maklik soos mis voor die son verdwyn. Maar nee, God het 'n plan. Hy is die pottebakker. En ons is die klei. En hy vorm ons. En hy maak ons 'n beeld tot sy eer. As ek net bereid is om op daai draaiwiel te bly. Moenie kom op daai punt in jou lewe sê, Here, ek kan nie meer nie. Ek wil nie meer op hierdie draaiwiel wees nie. Ek is so stikkend. As jy by die Here kom, hy verander. Hy verander jou. Van 'n mislukking na meer as 'n oorwinnaar. Hy verander jou identiteit van sondaar na 'n goddelose, na 'n kind van God. Hy verander dood na lewe. Hy verander jou dat jy 'n getuie kan wees, wat soos Maria Magdalena kan gaan en vir die disippels gaan sê, hy het leef, hy het opgestaan, kom kyk, die graf is leeg. Hy het die dood en die graf en die hel oorwin, en hy is die een vanmôre in beheer van ons. Dis u en my keuse vanmôre, as ek stikkend is, as iemand my seer gemaak het, as iemand my teleurgestel het, as ek geval het, om na hom te kom en hom te vertrou, en te weet, hy sal my aan mekaar hou. As u 'n pot het, en hy val en hy breek, dan vat ons hom gewoonlik en so gooi hom in die astrom. Sê vir jou man, gaan koop 'n ander een, 'n nuwe een. Maar in Japan het hulle die kuns, wat as hierdie porseleinpotte is, maar mooi potte, as hy breek, dan vat hulle hom, en dan sit hulle elke stukkie met goud, op sy plek. Die krake is nie weggesteek nie, maar hulle glinster so in die son. Die pot se waarde is nou baie hoër as wat hy was. Net so kom God, en hy sien die krake, en hy vat sy goud van genade, en hy sit die pot aan mekaar. Sodat hierdie krake nie weggesteek is nie, maar skitter oor die genade en die werk wat God in u en in my lewe gedoen het. As iemand anders 'n ou koei uit die sloot wil haal, en sê, kyk hoe het jou lewe gelyk, sê, prys die Here, sien jy nie die goue nate wat daar lê nie. Dis die genade van God, dat ek is waar ek is. Hy het my deurgedra, hy het my opgetel,
Hy het my gereinig, hy het my skoon gemaak, en al kom daar nog 10 krake by, sal hy dit nog steeds regmaak. En sy heerlikheid sal nog steeds daardeur skyn. Die woord sê, ons is maar kleipotte wat maklik breek, maar prys die Here, in hierdie kleipot is 'n skat, 'n kosbare skat, en hierdie skat is Jesus Christus vanmôre. Nie hierdie pot erdekruik is nie leeg nie, nee, hy is gevul met die Heilige Gees. Hierdie erdekruik is vol van die genade van God. Want ons sou nie hier gewees het, as dit nie vir sy genade was nie. Elkeen van ons het krake. Daar's nie een vanmôre wat hier sit en sê, ek het geen krake in my lewe nie. Party krake is nog vars. Toe my suster nou die dag gesterf het, die krake is vars. Maar weet u, oom Niek, die goud van sy genade, het hy kraak opgevul. En wat ek vanmôre ervaar, is sy liefde. Wat sy moenie moed verloor nie. Moenie hoop verloor nie. Maar hou jou oë op hom gerig. Hy is vanmôre die pottebakker. Here, ek is siek. Ek is al so lank siek, ek wil nie gesond word nie, Here. Dis kraak in my liggaam. Dit voel of geloof wil verdwyn, word so baie gebid. Die Here kom, en hy sit vanmôre die goud in hy kraak. Laat dit skitter as 'n getuienis tot hom. Hy's nog in beheer. Ons is maar net pelgrims wat deur hierdie wêreld beweeg, maar ons het 'n burgerskap in die hemel. Strate van goud. Dan is daar geen krake meer nie. Maar dan skitter ons met 'n verheerlikte liggaam. Ons sien uit na daardie dag. Maar wyl ons hier is, hierdie tent kry skere, hierdie tent kry seer, van die ou tentpenne ruk uit. Maar prys die Here. Hy wat in ons is groter as hy wat in die wêreld is. Hy hou ons staande as ons maar net geloof in hom behou en nie ons geloof verloor nie. Wat hy gedoen het vir ander, doen hy ook vir u en vir my, want hy het nog nooit verander nie. Mag die Here vanmôre die kraak wat daar sit in u lewe wat vir u seer maak, 'n kraak wat u laat terugdink, dalk nog van die kinderdae af dinge wat gebeur het, om vanmôre die Here te vra, Here, vul vanmôre hierdie kraak met die goud van u genade. Amen. Wonderlike Here. Baie dankie dat ons vanmôre weet dat u is die pottebakker wat nie moedeloos word nie, wat nie die klei weggooi nie, maar die een wat ons vorm, wat ons herstel en wat die kraak regmaak met goud van u genade. U is die een wat ons vanmôre optel. Vanmôre sê, wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God. Ek versterk jou, ook help ek jou, en ook ondersteun ek jou met my reddende regterhand. En dis Here waarop ons staat maak in hierdie nuwe jaar wat ons ingegaan het, om te kan weet, omdat u leef, sien ons kans vir die dag, sien ons kans vir môre, sien ons kans vir die jaar. Want ons weet dat wanneer ons stampe kry en seer kry, dat u ons sal herstel. Ons eer u daarvoor.